Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenking. Ek lees vanoggend vir ons twee gedeeltes uit Jesaja, Jesaja 40 vers 1 tot 5 en Jesaja 53 vers 1 tot 6. Troos my volk, sê julle God. Praat mooi met Jerusalem. Roep haar toe dat haar gedwonge arbeid voltooi is, dat haar skuld afbetaal is. Ja, sy het uit die hand van die Here 'n dubbele straf ontvang vir al haar sondes. 'N stem roep, maak in die woestyn die pad van die Here gereed. Maak in die Araba 'n groot pad vir ons God gelyk. Elke dal moet opgevul word, elke berg en heuwel moet wegsak. Hobbelrige plekke moet gelyke grond word en rotsagtige terrein moet 'n vallei word. Die heerlikheid van die Here sal geopenbaar word. Alle mense sal dit gelyktydig sien, want die mond van die Here het gespreek. Dan Jesaja 53 vers 1 tot 6. Wie het geglo wat ons gehoor het? En die arm van die Here aan wie ons dit openbaar? Hy het soos 'n jong loot voor hom opgegroei, soos 'n wortelstok uit droë grond. Hy het nie gestalte gehad, geen glans, dat ons na hom sou kyk nie, nie goeie voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Hy is verag, deur mense verlaat, 'n mens van smarte, bekend met siekte, soos iemand vir wie 'n mens jou gesig verberg. Hy is verag, en ons het hom nie geag nie. Nogtans, ons siektes, hy het dit gedra, en ons smarte, hy het dit op hom gelaai, maar ons het hom beskou, verskoon toch, maar ons het hom beskou, as iemand wat gekastui word, geslaan deur God en verneder. Hy is egter deurboor oor ons oortredings, verbrysel oor ons sondeskuld. Die straf wat ons vrede bewerk was op hom, en deur sy wonde is daar vir ons genesing. Geliefdes, Here God het vir Hiskia gewaarsku dat Juda weens haar sonde in ballingskap weggevoer sou word. Doch byna 150 jaar vroeër het God Jesaja geïnspireer om waarhede te skryf om die volk tydens hierdie tye te troos. Jesaja se skrywe is so geïnspireer dat gelowige harte met hoop gevul kon word. Hierdie profesie van Jesaja het kragtige redes gegee waar volgens die volk sou weet dat God hulle nie in die steek gelaat het nie. Hulle leiding sou tot 'n einde kom. Alhoewel God hulle moet straf, noem hy hulle steeds my volk. Ja, die Here kom en hy sê, jy is myne. Op die dag wat ek my juwele oopmaak, sal ek jou nie vergeet nie. Die Here kom en hy kom sê, alhoewel jy nou ly, sal die leiding van hierdie huidige tyd nie waardig wees om te vergelyk, om vergelyk te word met die heerlikheid wat aan jou geopenbaar sal word nie. Dit is Jesaja se boodskap. Sê vir haar dat haar oorlogvoering beëindig is. Die stad Jerusalem is die haar na wie verwys word, die volk van God. Die geestelike stryd betrokke by dissipline en by leiding het sy plek.
Maar weet jy, wanneer jy en ek, wanneer ons ons behoefte aan God vergeet, moet God soms die mat onder ons uittrek, sodat ons in sy arms kan val. Maar God laat genadiglik toe dat lyding en stryd die skuim verbrand en die goud en die silwer in ons suiwer. God laat genadiglik toe dat lyding ons eie swakhede aan ons duidelik maak. God laat lyding toe sodat sy krag en sy genade aan jou en my openbaar word. Maar ons moet onthou, ons lyding versoen nie sonde nie. Ons lyding is nie 'n afbetaling van ons skuld nie. Jy Jesus het dit vir ons gedoen. Hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtigheid, is hy verbrysel. Die straf vir ons vrede was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ja, die einde van hierdie oorlogvoering, die einde van lyding, is verseker, omdat jou en my geregtigheid vergewe is. Kom ons vra vanoggend die Here, om ons te help om ons lyding te aanvaar as iets wat hy ten goede en tot sy eer kan gebruik. Kom ons bid vanoggend, soos wat Jakobus 5 vers 11 sê, vir die geduld van Job tydens swaar tye. Ons dank God dat alle lyding vir die kind van God tot einde sal kom. Ons dank God dat die ewige lyding wat jy en ek moes ontvang het, deur Jesus Christus verdier is en in hom vergewe word. Kom ons sluit ons oor. Onse liefdevolle God, ons Hemelvader, ons kom dankie vanmôre vir hierdie woord van genade. Woord van genade, Here, waar U vir ons kom bevestig dat alle lyding vir U kinders tot die einde sal kom. Ja, en dit omdat die straf, die lyding wat ons moes ontvang, deur Jesus gedra is, en ons in hom vergewe word. Here, hier op aarde verduur ons steeds lyding. En ons wil vanmôre kom vra dat U ons sal help om ons lyding te aanvaar as iets wat U ten goede laat meewerk. As iets wat U tot U eer kan gebruik. Geef vir ons die geduld, Here. Geef vir ons die wysheid, geef vir ons die insig om te sien hoe dat U ook deur ons werk, in ons lyding, in ons swaar kry. Ja, Vader, hoe dat U ook daardeur sorg. Vir die loof en prys, want U kom dit toe, in Jesus se naam alleen. Amen. Sing vanoggend Psalm 33 vers 1 vers 6 en vers 11.
elkeen van ons vandag 'n vrolike dag hê, 'n dag waar ons vrolik sing van die vergifnis deur Jesus Christus. Ja, met die wete dat die straf wat ons verdien het, hy op hom geneem het. Kom ons dank hom daarvoor, kom ons loof hom daarvoor. Tot ons mekaar môre oggend om 6:00 weer sien.